Mijn naam is Johan Smits, ek is een neuroloog. Ek wil graag baie geluk sê, Salome, met die 20 jaar, en van hierdie 20 jaar het ek die voorreg gehad om omtrent 10 jaar saam met julle te werk. Ek het nou nagedink oor hierdie 10 jaar, en daar is het lompie dinge wat vir my baie pertinent uitstaan. En een van die dinge wat vir my uitstaan is die presisie waarmee julle werk. Dit was altyd vir my opvallend hoe volledig julle leers is. As een van julle personeellede hier opgedaag het om as tolk op te tree, was dit altyd ook vir my groot plesier, omdat dit sulke aangename mense is en ook baie interessante mense. Dan die ander ding wat by my opgekom het, is die vroeë oggende wat ek saam met jou en Ludwig in die parlement deurgebring het, die lekker koffie, die gesels, maar ook die dik bundels met die rekke om. En hier het ek gesien met hoeveel passie jy oor jou kliënte praat. Die enkele kere wat ek self regsadvies nodig gehad het, het ek ook geen twyfel gehad wie om eerste te bel nie. En die goeie hulp wat ek hier ontvang het, was elke keer van groot waarde gewees.